Hartlike goeiemôre, dit is Woensdagoggend en wat se dag is hierdie? Petroldag, nee, maak seker jy kry jou petrol om jou te help om res van die week deur te gaan. Nêrens in God se woord staan daar enigsins iets van 'n krywa om te abba te word nie. Ons is daar om mekaar te lei. Hoor wat sê Hebreërs 10 vers 25. En laat ons ons onderlinge byeenkomste nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan en dit des te meer na mate julle die dag sien nader kom. My boetie en sussa, moenie op jou bank by die huis lê en dink ek is oukei nie. Die woord sê, moenie die onderlinge byeenkomste nalat nie. Ek sê dit nie, nie die ander ou nie. God se woord sê dit. As jy gehoorsaam aan God se woord, doen wat die Here sê. Halleluja. En vandag is dit weer 'n eer en 'n voorreg om saam met jou te kan kuier. En vandag gaan ons bietjie praat oor rympies en resitasies en goed. En ons leer al hierdie goed van kleins af, nê. Nee. Onthou julle daai resitasie of daai liedjie wat ons ook gedoen het, Willie Willie Walie, die aap sit op sy balie, woeps waps val hy af, Willie Willie Walie. Ons het dit so geleer en as jy 'n kind is, dan hou jy van hierdie goed. En daar is daar in ene, oom olifant jou reuse dier, die mense lag vir hul plesier, want waar het jy al ooit gehoor van 'n stertjie van agter en 'n stert van voor? En as kind het ons so gedink, wow, dit is so oulik en dit, maar weet jy wat, hoe hartseer is dit? En vandag se dae, groot mense, volwassenes, kinders van die Here, sê ook rympies op, sê ook resitasies op uit God se woord uit. Ons vat dit nie en ons vat dit nie, ons maak dit nie ons eie nie, want ons het dit so geleer van kindstyd af dat dit net 'n resitasie is. Dis maar net 'n rympie, die Onse Vader. Is daar in Matteus 6, hy sê hierso vanaf vers 9: Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom, laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Ons sê dit so maklik, dit rol so oor ons tong en oor ons mond, maar hy het ons ingeneem wat ons nou net gepas gesê het. Laat U koninkryk kom soos in die hemel, net so ook op hierdie aarde. Hoekom is ons aarde in die toestand waar hy is? Want ons sien dit as 'n rympie. Gee ons vandag ons daaglikse brood, vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Ons is maar net as 'n rympie, maar ons hoef dit nie regtig te doen in die werklikheid nie. Jy hoef nie jou broertjie te vergewe of jou sussie te vergewe nie. Haat hom. Dit is mos hoe dit werk. Dit is hoe ons dit te doen het. Maar ons sê so maklik die Onse Vader op. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk, die krag, die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. En ons sluit af en ons maak ons oë toe en ons gaan slaap. Ons het ons daaglikse gebedjie opgesê. Is dit nie wat ons doen as mens nie? En dan iets wat ook vir my baie mooi is wat ons geleer het op Sondagskool. Het ons geleer hierso. Hy sê hierso, die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, maar ons glo dit nie. Wat gelei het en onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter heller neergedaal het. Dit glo mense ook nie. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige, van waar hy sal kom om te oordeel die wat lewe en die wat dood is. Mense glo dit nog minder. Van waar hy sal kom om te oordeel die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Kom ons kyk maar na die kerke rondom ons. Kyk waarmee is hulle besig? Wat hou hulle op 'n Saterdag, op 'n kermis? Waarmee is hulle besig? Dis uit die put van die hel uit. Maar ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. En die mense sê as jy dood is, is jy dood. Daar's nie 'n opstanding nie. Maar ons doen al hierdie goedjies, want dit is sulke mooi rympies, is sulke mooi resitasies. Dis tyd dat ek en jy moet stil staan en besef, hierdie is nie 'n resitasie nie. Dit is God. Dis God se woord. Dit is God se teenwoordigheid. Kom ons vra die Here dat hy ons sal help, dat ons sal afwyk van hierdie rympies af. Amen. Halleluja. Abba Vader, Here, baie dankie vir die woord. Dankie vir u krag en u Heilige Gees, Here. Here, ons bid en vra dat u ons gedenke sal verander, ons spraak sal verander, Here, sodat ons by u sal aanpas en nie u by ons nie. Here, vergewe ons dat ons u woord lees soos 'n resitasieboek. Laat ons u woord lees soos rympies. Here, laat ons sal oopmaak en sal inneem dit wat u vir ons wil sê, en ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan verkondig die woord van die Here, nie as 'n rympie nie, maar as die ware evangelie van Jesus Christus. Julle moet 'n geseënde dag hê. God bless.